Nou, Bouwer, lekker. Dank je dat ik op jou podcast kan wees. Ek is dus, ek het al vir 3 jaar... Ek het jou vraag, laat het jy vir my vraag. Ek het al vir 3 jaar my podcast, maar ek was seker nog net op 1 aan 'n podcast gewees. Yes. En ek dink ek was al op nog 1 nie. So, voel ek beter. Voorig. Riso, nou Bouwer, ek wil vir jou vraag, ja, maar jy en Dion, sê eers dit. Ek het nou gesien jylle Dans Dans Lisa het 'n nuwe ding uit. Ja. Hoore. Ja, ons het die EP uitgebring, ons het 6 jaar terug musiek gemaakt, ek en Dion was lang roomies, ons het actually 2,5 jaar saam geblei, en so ons albei is in 'n rockband, straatligkinders en glaskas, en ons hou van musiek maak, ons hou nie van 'n sekere genre maak nie, en Dans Dans Lisa is een van die projekte wat net fun is, dis nie 'n diep project nie, dis net fun, cheesy love songs, en wat ons draai doen met dit is maar net om uitlading te gee aan die kant van ons, okay. En is cheesy love song. So ons het nou 5 songs uit, wat morgen op 29 februari release, op Skrikkeldag, en nou het julle soos het geek of iets waar julle doen? Nee, ons het actually glad nie, nee. Ons het maar net, die ding is, omdat die muziekbedrijf so verander het met online streaming, is dit so massive, want vanavond 12 uur, want hoe die goed werk is, jy laai jou CD 2 weke terug op, en dan stel jy datum wanneer hy moet release word. So hierdie album release, wereldwijd technisch vanavond 12 uur, okay. En dit is die grootste release wat jy ooit voor kan denk. Jy release nie op social media, maak jy maar een CD. Ja, jy post op Twitter, Instagram en Facebook, maar destijds, 20 jaar terug, moes jy een CD launch reel. Ja. Vanavond is CD launch by Roxy's of by Bourbons. En dan is al 500 mense, maar net hulle by die CD launch. Want okay. Daar was nie digitale plek om muziek te versprei nie. So nou launch jy CD technisch wereldwijd. Toe die hele game het verander, wat het baie meer exciting maak. En, maar nou maak hy minder geld. Nie rarig nie. Ek denk as jy kunstenaars wil die rechte muziek maak en mense share jou muziek en is hier so populaire kunstenaars of so, sê nou maar Spoegwolf en Frans Wille en jou Bobbies en die ons, dan maak jy definitief jou geld door streaming, want meer mense het nou access tot jou muziek, nou buitenlanders het dadelijk vanavond my access tot my muziek, so dit is sê, jy word betaal in centen, dit is nie soos een doordeel wat 100 rand by die deur is of 80, 90 rand een CD nie, maar dat is baie meer mense wat die centen inbring, so dit is die bezigheidsmodel van hoe maak jy jou 100 rand? Maak jy om die 250 rand of maak jy om die 10-10 rande? Okay. En hier is 'n 10-10 rande model. Okay. Meer mense, minder geld, maar steeds dieselfde geld. So is jylle... Nou, ek is nie al arts nie, ek wil sê. Ek wens vir die dag wat ek een viral heat het en ek kan vir my iets met die geld doen, maar ek is nog nie daar nie. Ek het hy Willem Welsen in sy podcast, hy is nogal van amazing. Yes, hy is amazing, ek is love him. Maar hy is die Rolling Stone neuralist vir lang geweest, hy is phenomenal. Hulle het lekker chat oor die ding. Juist dat jy nou, as jy nou geek doen, of koop jy nou series en maak jy nou eindelijk goeie geld, kan jy nou met die tegen chat nie? Hoe die goed verander het en... Maar mense altijd... Is het meer toegankelijk. Maar maak jy nou met die geek, sê nou maar die live show, maak jy, hoe bly jy kunstenaar in gang? Ek weet, jy maak Netflix en jy het een klop ander inkomstes waarschijnlijk, maar via muziek. Hoe maak jy jou... Dis live shows. Live shows is dit maar waar die geld in. Die live show element sal nooit weg. Die mense wil maar net die ervaring heen. Maar is jy lekker op? Ja, dit is awesome. Maar die ironie van my beroep is, ek kies om muziek te maak, maar dit is seker die plek waar ek die meest insecureste is op stage. Wat weird is... Maar ek denk dit trek mense, dat jy so reel ja, en... Ja, dit doen tien. Honest is. Ja, ek denk die weerloosheid kan mense mee associeer, maar... Ek het so 'n love-hate relationship met music en met ek wat op stages, maar ek kan ook nie wegstap van dit nie, want dit is so 'n helende medium, of beroep, nie ander beroepe is van so 'n aard, like 'n CA of 'n architect gaan nie werk toe en hulle kan nou huise teken met hulle seer, of hulle kan nou boeke doen met hulle seer nie, verstaan? Ek kan met die seer binnen my, of my ervaring in my leven, kan ek skryf en muziek maak, en mense kan associeer met dit. So music is een van die helende beroepe wat 'n massive voorreg is, maar ek dink as jy nie ek denk allemaal sit met die insecurity net iets binnen hulle, maar vir my is dit net, live music het soms kry het my onder, ander kere wel nie. So ek weet nie wat het is met ander mense in hulle beroep nie, maybe een sportster is so, die een dag laat hulle het om rugby te speel, ander dag is het vir hulle mission om nou uit te draf. Dit is nooit my mission nie, dit is net meer om my brein te kry om te gaan, hierdie mense is hier want hulle hou van jou muziek, hulle het betaal om jou te sien, hulle hou van die liedjies, want die gaan die klomseke insecure goed. Wat weird is, want mense gaan nie, want die beroep bestaan uit om geprys te word ook, soos, en dit is nie natuurlijk om mee te begin nie, like, niemand loop rond en prys nie, maar met music is het nogal so, mense prys jou vir jou songs en die performances, en die weird ding is, die prys laat jou nooit beter voel nie, dit laat jou nooit meer secure voel, dit hou maybe 5 minute max,
En dan, dan is je maar die volgende dag weer insecure en je voelt maar weer, is al wel, nou, wat is het doel van die leven? Hoe gereeld het ouwe bad geek, wat je denkt na die tijd, flip, dit het gesak hier die mense? Ja, als het, so daarom is music ook baie technisch in die sin van, als je baie oefen, dan is je geek fix, so die show gaan great in die opzicht, like, okay. Dit is technisch tight en alles is op nood. En die aspect is daar, maar dan, ek denk binnen jou soms is dan net die challenge van, yes, ek sikkel nou mense in die oor te kyk, of ek voel nie convicted oor wat ek nou sing of sê nie, want ek het hierdie ding 10 jaar terug geskryf, en ek het so verander intussen, maar het bly die mense se gunsteling liedjie, so, wie moet jy eerste sit, jouself, die mense, maar jy kry definitief show, ek is so lucky, van dat ons teruggekom, het Straaldig Kinders was 5 jaar weg, toe kom ons nou terug, dat het goed gaan in die sin van, ek het my hele aanslag verander met music. Ek het begin die song in die middel sit tussen my en die mense wil. Ek begin gaan net, like, ek wil eerder die liedjie dien en nie myself dien of die mense dien nie. Ek wil die song dien, want die mense is eintlik hier vanaand vir die liedjies. So, dit is nie hier vir jou nie. Want die song is die song waarop hulle die eerste keer gesoen het. Die song waar hulle deur 'n break-up gegaan het. Of die song wat hulle matriek vakantie liedjie was. Of wat ook al die memory is. Hulle is hier vir die liekie, nie noodwendig vir my nie, dit is 'n bysaak dat ek nou ook hier so is, of whoever daar is, en ek het nou begin gaan, die song is die rede dat ek ook 'n beroep kan uit. Ek is nie hier omdat hierdie persoon hier voor my sit, ek is hier, want hierdie liekie het getravel, en mense het iets gesien en gevoel in die liekie, so ek het my aanslag verander in die sin van dat het nie meer oor my gaan nie, en het nie meer oor die besigheid en die geld en die goed gaan nie, dit gaan eintlik net oor die song in die middel, en as het happen, happen het, as niemand het like nie, is het great, dit gaan net vir my oor die ironie is power, if I can be frank, as ek dink is juist omdat jy so voel, dat die mense juist baie keer gaan om 'n bietjie na jou te luister, nie net na die liekie nie, jy weet, ek dink daai honest, ek het nog altyd gedink, honesty and creativity, dis een combinatie, nee, wat soos een magneet trek, en ou wat een goeie observeerder kan wees, as mens daai drie goed kan combineer. Dis wat jy kry in Tolstoy, of van hierdie ouens, hulle is ongelooflik honest oor hulle self, amper vulnerable honest, maar hulle was baie observant, en dan was hulle heavy kreatief, jy weet, en oor as waar jy daai, dis wat jy by Koos Kombuis wil kry. Ou gee nie eindelijk om as Koos Kombuis een fout maak, nee. En ek geek nie, jy voel eindelijk so'n bietjie teleurgesteld as hy nie sy woorde vergeet het, want dit is soos, jy is eindelijk intrigued met hierdie persoon, sy honesty, en sy worsteling, en sy proces, nie, ja. Hy is nie die ultimate hero nie, maar daar is soveel hy kry dit reg om soveel te verwoord, wat jy diep in en voel, wat jy net nooit woorde gekry het, en kunst kan ons dit doen, het kan die ding uitbeeld waarvan aan die woorde bestaan. Om jouself te wees, om jouself te wees is belangriker, en dra meer gewig is om die beste te wees. Yeah. En dit sien jy recht hier die wereld. Yeah. Dit is hoekom die beste ons nie altyd noodwendig maak nie. Yeah. Wat hartseer is, maar dit kom ook by, daar is klomp faktore wat bydra tot wat het ook al beteken om het te maak. Steve Wolfe het een keer nog als great gesê, hy was een van die muziek award shows waar hy al die awards gewen het op die hand, en ek denk na die 5de keer dat hy iets gewen het, toe het hy net gegaan, hy wil net sê, like, dat is een groot verskil tussen om populair te wees en om die beste te wees, en ek wil net sê, ek is nie die beste nie, en dit was nogal een cool antwoord vir my, want het is definitief, ek kon oorleid binnen, want ek kon gaan, ek weet definitief, dat is wel baie beter sangers en skrywers as ek, maar dit vat ook nie net een ding om te kom waar jy is. Ja, en ek stem nogal saam met Steve Hofmeyr my op ja. oor homself. Nee, dit is baie waar. Hoor hier so baie, nou, ek wil vir jou, so die honesty en creativity, die combinatie, denk ek rechtig, loop by jou raak. En ek denk, ons weet jy, ek dink jy is nogal suksesvol in wat jy doen, in jou genre, en jy het 'n sekere type ding geskep in die Afrikaanse musiekwêreld, dit het eintlik verskriklik nodig, voel ons almal. So ek wil bietjie vir jou 'n paar vrae vra oor jou, oor jouself, oor jou eie pad, oor die, hoe jy by van hierdie goed uitgekom het. Miskien, sê net iets hier oor, wat jy die eerste keer begin achterkom, maar hierdie ding kan 'n loopbaan word. Ja. Ironies genoeg, seker 4-5 jaar nadat Straatig Kinders al aan die gang is, en dit is die band wat ek nog die meeste sukses mee gehad het. As jy student is en jy is in 'n band, dan denk jy net, hierdie is net die ding wat ek nou doen terwyl ek swat, hierna wacht die job vir my, ek het journalistiek studeer, so ek gaan seker my hooplik by 'n koerant werk of 'n tydskrif en my story skryf en so aan. En eers toe ek uit Potch uittrek, so ons was 5-6 jaar in die gang met Straatig Kinders, toe trek ek saam met Dion Pretoria toe,
En eerst toe ek flat broke is, want straatkinders het opgehou en ek het geen ander manier van inkomste nie, want dis al wat ek gedoen het as 'n band. En toe ek, eerst toe ek letterlik, ek sê nou vir Dion, ek het nog, ons het ons die musiekvideo geshoot gehad en ek het soos R500 in die bank gehad en ek moes hier betaal in maand en ek was net broke na 6-7 jaar in die musiekbedrijf. Toe is dit 'n aktiewe besluit dat ek gaan, ek het nou so hard gewerk aan music, kom ek gee dit net actively a go, want daai tyd het ons het lucky gehad met MK, dat die shows het net ingekom, daar was min bands, daar was baie feeste, so omdat jy een van die min bands is, word jy heel dit geboek, so jy het nie hard gewerk. Wat jaar was dit nou? Dit was nou tussen 2006 en 2010, daarom, okay. Tot 12 min of jy. So jy, het nie, jy hoef nie harde gewerk, het om raak gesien te word nie, want daar was min bands, so jy het baie airtime gekry. So ek het pretty much toe ek 2012 daar rond, toe besluit ek, okay, ek gaan nou music as ek career full on pursue, ek gaan nou niks anders op die tafel sit nie, en dis maar waar het, waar die kees vandaan gekom het. Ek nog altyd op school, maar net rondgeneek met die gitaar en rondgefiddel, net vir fun. Ons het actually, ach, my pa was 'n bouwer gewees, en hy het baie sy werk verloor, en nie werk gehad nie, en hy het baie rondgevat is in jobs. Toe verloor ons huis, en ons verloor al ons goeders, en ons moet toe intrek, saam met 'n ander gesin in ons gemeente. Wat is jy nog op school? Ek is op school, nog 16 jaar. En die oom by ons intrek, om Tinus Becker, hy het 'n ekstra gitaar in die huis, en hy is soos, ek het 'n dagboek gehou in die tyd, ek was like 'n emo tiener, ek het 'n baie slechte vel gehad, super depressed, ek het 'n dagboek gehou, en hy sê toe net, vat hier die gitaar, en daar goed het jy daar skryf, like, sing het uit, skree het uit, doen wat jy moet doen, maar gebruik hier die gitaar om het te, om so like, toe inset jou woede in 'n mate. En dis wat dit kan vir my begin, die songwriting ding op 16 al, en daar was die great songs nie, maar dit was 'n great manier vir my om uiting te gee, aan, ja, aan hoe ek voel oor die lewe in myself. Wat het die eerste keer een song geperform? Jo, goeie vraag. In Seekruis. So ek het na school, nie ek ook, op school. So ons moes een taak gedoen het in Engels oor Macbeth, dit was ons voorgeskrewe boek, en jy moes Macbeth sy story vertel op enige kreatieve manier. Toe skryf ek een blues song oor Macbeth's story, en toe moes ek, dis net ek en die juffrou, dit was super awkward, was nie as die klas nie, so ek was voor die juffrou die blues liedjie oor Macbeth sing, en sy het uitgefreek, toe moes ek het vir die hele klas doen, na dit, so dit was die eerste keer wel perform het, actually. En waarskynlik het die juffrou wat uitgefreek het, toch al effect gehad, het jy bykie gegloed nie? Ja, definitief, ja, sy, as ek al sien, as het lekker om te sien, en ek sal nou daar oomlik wat hou nie, maar, ja. Ek maak 'n pin af van om al die onderwysers wat ek in my lewe al gehad het, of ek het al by al toe my skool al teruggegaan en vir hulle gaan dankie sê, vir al my taalonderwysers en my, in laerskool was daar 'n wee onderwysers, wat net nie akademie op jou afgedruk het, ja, wat gegaan het, hey, jy kan bykie bijsoek speel of muziek maak, yes. Want onderwysers het like die grootste invloed in mense lewe na jou ouers, hands down. Ek het op die stadium te besef, ons is nou by Echo en al die rowe kinders, een oukie se skool, die verbeteringsskool, nie met jy weet. En hulle is maar baie keer experts in droog maak. En, maar ons het nog min oukies gehad, het so baie skool gebank het, soos ek. Ek het baie skool gebank. Nie altyd om te gaan stout wees, net onder die boom te sit, of op die hoogspringmatte te lê. Maar hoekom, het jy nie van skool gehou nie? Ek het gehaat. Verskrikkelijk, en ek het die onnies nogal gesien as die vijand, ek weet nie, ek was baie slechte school is alweer concept, dat jy moet denk, ek is skaam oor eindelijk, want ek denk ek het soveel geleenthede gemis. Nee, maar as jy denk, nee, denk gauw, hoe werk die medisy, hoe werk medisyne, medisyne werk nie die selfde op allemaal nie, dit is ook omdat so baie verskillende hoofpijnpille is, ja. Want my en jou lichaam verskil. Ja, ja. Nou, hoekom is die onderwijsstelsel so, dat daar een model allemaal is, en allemaal moet op een manier geleer? Nou, dit was my erg, en ach, ek denk het was, ek was partijke net lei, en ek was sommer net stout, of wat ook al, en ons het ook getrek, soos paar keer in 'n nuwe skool, en so, maar, en ek het baie sleg gedoen op skool, ek het op die ou einde, my laaste twee examens matriek, het ek begin goed genoeg doen, om te gaan swat, voor dit, baie droog gemaakt, in elk geval, maar daar was 'n juffrou, wat, ek het 'n opstel geskryf, in my, baie swak akademiese, hoërskoolloopbaan, en sy het daai ding gedoen, sy het, om voor die klas voorgelees, sy het dit vir die volgende klas voorgelees, en meisie het vir my kom sê, sy het begin huil, toe sy opstel. Oor wat jy skryf? Ach, ek kan nie precies onthou nie, het was so'n homecoming story gewees, van ou, met een skip huis toe gaan, en so kort verhaal. En ek het nooit geskryf nie, weet, ek het bitter, ek, baie gelees, maar ek het die story ket, het ek nou geskryf, in graad 11.
En toe kom jy, jy weet, die juffrou lees dit vir die klasse, en die en toe dink ek, maar miskien kan ek skryf. Mm. En as dit nie vir die juffrou was nie, nee, dis daai ek wonder baie keer daai trigger. Maar dis Dion Meyer het ook so 'n storie. Dis ook onderwyser, dis ook om Benny Griesel kom van 'n onderwyser af. Ja. Hy, dis sy storie, hy het onderwyser gehad. Dis die ding, almal White van die kerk is agter sy sukses is ook die juffrou. Ja. So almal het dis die ding met onderwysers. Ek dink altyd aan iemand soos Picasso of Einstein. Like me of Shakespeare. Mens besef nie Shakespeare moes 'n Engelse meneer of 'n juffrou gehad. Seker maar 'n meneer, maar daai tyd. Of Einstein moes 'n wiskunde en wetenskap meneer of juffrou gehad wat hom moes prikkel in daai bedryf. Selfs met Picasso wat seker 'n kuns juffrou of meneer gehad het, is awesome. Dis massief. Ek het een van jou podcasts geluister wat jy iets is die mooiste quote oor Mozart. Is dit nie, kan jy dit onthou? Iets van hy is dood en maar hy lewe nou in musiek of so iets. Mozart is oorlede, maar vandag, maar hy hou aan lewe in sy musiek. Ek dink dit was so, ek ken nie onthou nie, maar dit maak so. Ek het was jy en Dion wat gechat het of iets. Ek het nou 'n podcast geluister vir voorbereiding dat ek nog nie weet wat om te vra. Nee man, so baie gehelp. Ek het jou nuwe rubrieke geniet hoor. Ja, yeah, thanks. Oor die, ja, is great. Lurie Bouwer nou, ek wil jou 'n bietjie vra oor, so toe jy nou Seekruis, vertel ek jy van Seekruis? Ja, ek was in Seekruis. Seekruis was nog genoem een dienstjaar vir Christus, wat so 'n vreemde concept is, want asof die ander jare van jou leven nie vir Christus gelewe word nie. Maar as ek denk vir bemarkingsdoeleindes, noem hulle dit so, want jy vat nie maar 1 jaar of 2 af. En ek het ongelooflike tyd gehad, ek bash glad nie Seekruis, dit was ongelooflike vormingsjaar vir my. Dit het my nogals want ek het groot geword in die kerk, my ouers was baie betrokke by die kerk, so ek het nie beskermend groot geraak in daai sin nie, maar ek was nogal bietjie in 'n wat sê woord, ek het my nie gedink die wêreld is perfek. Ek meen ek was in volksskool in Potchefstroom en ek het skole geskuif omdat al die kinders gerook het en ek het gedink rook was hierdie ultimate sonde. Toe sê ek het soos, nie, ek kan nie in die skool wees. Toe gaan ek na ander skool toe. En toe rook allemaal in die ander skool op. Toe sê ek soos, ek het seker maar net 'n hoërskool ding. Maar Seekruis was amazing om my oë op te maak van hoe ek die wêreld eintlik my oog lyk. Want jy het baie getoer. Ja, ongelooflik baie getoer. Vir 2 jaar lang was ek in Suid-Afrika en die Spanje hierso. En toe ontmoet ek 'n Amerikaanse meisie en ek raak verlief op 'n Amerikaanse meisie. En ek gaan toe agter haar aan Amerika toe en ek gaan werk toe vir haar pa. Hy is ook pastoor gewees in Philadelphia in New Jersey. En toe ek was vir 'n maand daar by die kerk gewerk, toe gaan haar geleentheid oop daarso by 'n company met die naam Christ in Youth. En hulle kort toe 'n danser en bietjie drama agtergrond tipe ou en ek was actually 'n danser gewees voor ek musiek gemaak het. En toe doen ek dit, toe ek vir so 'n paar maande in Amerika. Toe toer ek lekker in Amerika met net dit, om net te dans en dis hierdie groot konferensies wat hulle opgesit het, hierdie junior high conferences. Waar oor 'n naweek trek en daar het ek nogals baie getravel. Ek moet sê dit was great geweest in 'n bus in die sneeu. Gooi ek petrol in die bus, want ek die petrol joggie, want is het Afrika, het petrol joggies, maar in Amerika moet jy dit self doen, en ek weet om dit te doen, want ek te sien hoe dit werk hier so, maar dit was ongelooflik, ja, ek het baie geleer van performance, en hoe werk die kunste, en hoe moeilik het is, eindelijk, so wereldwijd is dit, sorry, ding rondom Christian art, en christelike films, en christelike muziek, wat net nie so goed is, soos alles anders in die wereld nie, en het gekom neer op, daar is soveel goed dat jy nie oor mag praat en sê, weet as jy Christen is, dat geen wonder, dit is die minder eerlike, ja, like, geen wonder kan nie, ja, geen wonder kan nie so goed wees, want jou vertrekpunt is, hierdie 20 goed mag jy nie oor praat, ja, jy het grense, ja, so ja, jy is dadelijk in 'n box, wat ironies is, want enige ding van kinds gaan oor, denk, buiten die box, so, toe maak jy vir die eerste keer kennis met, so, het is nogals net challenging om, as jy nie Christen wil wees in die bedrijf nie, maar net, As jy wil staan vir sekere goed en jy wil kunst maak ook, en hoe sê jy sekere goed sonder om mense weg te stoot, en hoe kan jy jou interpretatie van Jesus en hoe jy hom ervaar deel, sonder dat mense voel dis like lasterlik en sekere type goed. So ek denk, daar was my great, daai 2-3 jaar was my awesome om net te besef, dat is een uphill battle, en het gaan een uphill battle wees om die kunste met Jesus te trou, en dat het ook okay is. Ek dink, mense, dat is altyd die ding van die vermaakbedrijf is so donker, maar dis het 'n beroep. Dis soos, jongens wat by PricewaterhouseCoopers werk, of wat ek al, jy gaan werk en jy doen jou ding en jy gaan huis toe.
ek voel nie, dit is hierdie donkerder bedrijf nie, ek voel nie, oe, dit is meer evil in films en muziek nie. Ek denk nie, dit is, ja. Maar seker is die producties was van dit was pretty ja. good. Dit was ongelooflijk. Ek wil, dit was moving van die goed. Ja, dit was, nee, dit was ongelooflijk. Ek denk, om te tour hierdie land en om shows te doen en my school op te tree, daar het ek my definitief voorbereid vir dit wat ek nou doe met my lewe. En ek sal my hele lewe lang dankbaar wees daarvoor. Ek denk net, ek denk soms was het like te protective, maar dit is op wat het is, jy vat die jaar af om nie te gaan swat nie, want jy weet nie wat jy met jou lewe wil doen nie, en jy, soos Bibi Slippers, sy is like een dichter, sy is een van ons meest bekendste dichters nou, sy was in sekerheid, en ek en sy het vriende geraak daar, en ons is tot vandag toe nog vriende, en haar story het ook in een mate daar begin, so daar is jare sy sikke mense, Bianca Legrandsie, Len Miller, Retief Burger, ja, Dion wat in The Narrow speel, daar is een legioen, Temba Maluleke, wat bad, ons, exactly, Bad Peter, daar so is klomp mense wat van seerkruis afkom met, en Ivor Pneumatics, is exactly, die exactly, yeah. So miskien so'n jaar was daar gegroeid, ja, nee, maar, ek sal het nooit in my leven wil anders, wil beter oor, as die weer maar. Mag, ek sal jou vir een kunstenaar. Ek sal jou vir nee, ek was nie daar nie. Ek lyk het so oor so oud toe. Nee. Tja, ja, dit is fascinant. Nee, dit was great. Ek sal vir enig iemand, toe begin ek swat toe ek 22 is. So ek sal vir enig iemand aanraam 4 jaar af te vat voor jy gaan swat. Rarig, like, dis net, soos daar, jy kan nie jou tyd aan die goed koppel nie. Jou dinge gaan happen, wanneer jou dinge gaan happen. Jy kan het nie meet aan die mense om jou nie. Sukses lyk anders vir allemaal. Maar dit was van die beste tyd vir my om bietjie te travel, vir 3-4 jaar lang op borke te lewe en te gaan geld vraag vir mense was humbling, maar ja, dit is wat heel wat vir jou die lekkerste op hierdie stadium, is dit die want jy het nou paar keer acteer in flieks gewees en gigs en liedjie skryf en perform en advertenties en praatjies by skole en kerke en so, ja. Wat vir jou die meest vervullingste op hierdie stadium? Ek denk music bly maar die meest vervullingste net oor dit is maar die meest persoonlijke medium van allemaal. Een film is, jy speel een karakter, dit is nie redig jy nie. En met muziek is het, dis my ek, dis hoe ek voel, dis my hartseer, of dis my siening, of dis my opinie, wat ek al. So dit sal altyd my nummer 1 in my ginsteling medium bly. Die is al, ek en een vriend, Benny Fouret, ons advertentiemaatskappy begin, en ons doen nou TV ads, en dit het ongelooflik lekker geraak, want daar is ons helemaal betrokken achter die skerm. Daar is het wat jy uit niks uit, create jy een kort story, want ons het was goed vervaardig, sy klink soos lente en thuis en tricks, ons het 3 films gedoen en diezelfde reels vir een film, vir een 90 minute film geld vir 30 seconde advertentie ook, dat is ook een arc, dat is ook een klein storyline, so diezelfde principles werk, dit is het baie meer uitdagend, dan is nou korter, okay. En jy werk dit lente, okay. Dit is nie meer jou ding nie, so ek moet sê, dit is nogal baie bevredigend die is, want dit, net om jouself te omring met mense wat beter is as jy in enig iets. En dit is hoe ek myself in die filmbedrijf in gefake het, is deur myself te omring met iemand soos Benny Fourier. Want ek het 'n technische achtergrond. Ek kan skiet en edit en produce, maar ek kan nie skryf nie. Nie so goed soos Benny nie. En Benny kan nie die ander dwaai, kan op produce, maar hy is nie een editor soos nie, maar hy kan kruid skryf. En dis hoe ek in die film, ja, ek het myself het omring met mense beter as ek. En ek dink, dit is my mantra, met alles wat ek doen, is omring jouself met mense beter as jy. Ek moet sê, morgen aand maak ek my stand-up comedy buiging, my debut show. Vertel bietjie. Ja, 10 minuut is 'n comedy morgen aand, ek sien baie uit, Benny het my ge-challenge. Want ek en by Dankelder Theater in Johannesburg, maar dit is baie klein, al kan ek 80 mense. Maar ek love stand-up comedy, altyd wanneer ek MC by skole of kerk, of as ek shows doen, dan draai ek maar klomp jokes tussen het werk, want ek hou nog altyd van komedie, en morgen is my eerste buiging, toe dit so maybe begin ek, maybe is ek nou fulltime komedie nie nou, I don't know. En jy is ook aan wegkom met moord, as jy snaaks is. Ja, dis die ding, en jy kan het speel op, dis die een beroep wat jy speel kan ophou, en omdat mense lag oor Eskom, is nie meer so erg nie, maar die oomlik as jy hier by die huis sit, en jy kan nie werk nie, want Eskom so kracht sal, dan is jy kwaad en moerig. Maar ek moet sê, ek hou baie van om te gesels en om te praat, ek doen dit te min, ek sal baie like om bietjie meer te gaan praat en ek sal nie sê ek wil 'n spreker word wat rondgaan nie, maar ek wil baie meer my hart en siening deel rondom goed in die land. Ja, jy het toch een message, nee, en jy hou van die conversations. Ja, ek love uitlok. Ek wil nie praat, man, dis my nie mening. So dis is wat ek nie genoeg doen nie, wat actually vir my baie lekker genot bring. Ja, wat ek my meer ja, dis awesome. Maybe ja. Not, ek sal sê hoe gaan my die stand-up, maybe not, doen ek dit meer. Wel, ek moes destijds het ek, was ek verbeeld het, ek het ding geskryf oor Trump en Hillary, en weet, ons nog nie geweet dat Trump gaan verkies word, en ek het dan gesê, ek voorspel, ek sê dat Bush die 2 keer ingestem, nadat hulle uitgevind het,
daar was die weapons of mass destruction nie. Oh ja. So enig iets is moeilijk. Die kans is goed dat Trump verkies gaan word. Ja, ek kan maar opzet. Mark my words. En toe sê ek, maar een ding wat ek kan voorspel, is die comedians gaan een bol hee. Ja. As Trump verkies word, gaan het, ja. dit gaan tragies wees, dus PG de Besiet, moes as jy is partijkers so tragies, dat het snaaks is. Dus is letterlijk wat nou gebeur, jy weet, so, ja. Maar ons land ook, ons is soft targets, man. Ja, nee, ja, en bewaar ons, weet, behoed ons van die dag, dat ons nie meer kan lach vir die goed nie. En ek denk, dit is, kyk, kins, en ek denk, dit is ook om Jesus gelijkenis vertel het, is dit hoek jy op een manier, hy kon vir die Joodse ooms gesê, jy moet nie racistisch wees nie, wat ook al, maar dan vertel hy vir die samenvatting van hulle wet, van die Jood wat seer gekry het, en een Samaritaan moet om help, en dan eindig hy met die vraag, het weet, kreatieve fiksie, stories, en kins het so'n manier om jy te vang, dis, is soos een spiel wat skielik voor jou verskyn. Maar dis ook so powerful. Jy denk nog, jy kyk die venster, ek het nou die dag, sit ek met een ding in doen daar, en Robertson, hulle boek my daar in die berge in, en ek sit in een dingetje en skryf, die vrou sê vir my, jy is die enigste ou, wat die bly in al die huisies, ek toch, dit is nogal nice, maar so bietjie scary, so in so'n woud, en ek sit so terug op een stad, en my oog vang heel wat die vensterkie achter my, en toe ek so terug leer my stoel, toe skrik ek so groot, want toe druk ek ou sy gezicht teen die venster, nee. Ek val van die stoel, wat? Of ek beloof jou, en toe ek opstaan, toe sien ek, my magies, dis nie een venster, nie is een speel, nou denk ek, dis wat kins doen, nee. Ja. Dit is, jy denk, jy kyk door die venster, en die volgende oomlik, hy vat jou so op die story, en dan sien jy die goed al buiten gebeur, en die volgende oomlik, dan skrik jy, dan besef jy, flip, hy lelike ou, wat sy gezicht hier tegen die venster gedruk het, was ek. Ja. Maar dis ook om movies en story, ja, wel, dis en muziek. Dis ook met so'n powerful medium is, maar denk maar net aan films en reekse, jy het nou Hulu, Amazon, Showmax, Netflix, dan het jy DSTV, HBO, dan het jy al die jare se channels. Ons was nog nooit op 'n plek waar ons so baie content in die wêreld was, want stories neem die wêreld oor, want dit was nog altyd daar, dit sal nog altyd daar wees. Dis die grading van stories is, as jy story kyk, kan jy associeer met enige iemand in 'n story, enige karakter. Jy kan 'n story kyk waar dit klein, swaar dogtertjie en ek wat 36-jarige wit man is, kan relate, want ek relate met die emoties. Ek relate nie met die feit dat sy dogtertjie is of swart is. Mm. Jy relate met die emoties waar die karakter gaan. En dis wat stories so powerful maak. En dit maak totally sin dat Jesus stories kon vertel, want jy dis meevoerend en jy koop dadelik in, want jy sit iets in die middel tussen my en jou. Ek kyk nou vir jou nie, ek kyk vir die karakter tussen ons staan. Ja, jy voel veilig, want dis mis nou iemand anders. En dan op die stadium sien jy, hel, dit was nie een venster waardoor ek nou iemand anders kyk. Ja. Was een speel baie keer. Of, jy reed net sy storiekie. Nee, Kurt Vonnegut, hy het die boek geskryf, Slaughter House 5, is een van my gunsteling boeken. Dit is baie interessant. So sci-fi, so Tweede Wereldoorlog story, is eie story. Met so sci-fi edge. En hy sê, there's no one that, once you've heard this story, that you cannot learn to love them. Mm. Jy weet, it's die stories. En ek weet, jy het een groot passie daarvoor, dat mense net mekaar sal onbekends onbeminne, dat in die conversations sal kom, mekaar sy stories leer ken, dan kan een stuk empathie groei. Alles gaan vir my oor die ones and twos, en hier is like een goeie voorbeeld. Jy vat die Holocaust, dan gaan jy 6 miljoen jode is dood. Dan is riveting om te dink 6 miljoen jode. Maar kyk een documentary en volg een ou se story, en jy huil jou oor uit, van die begin tot die einde. En so moet jy een ou, dis nie 6 miljoen, jy volg een ou. Want dit bring het huis toe, en dit is vir my net wat ek voel, ons maak goed, way to overcomplicate het soms, om nader mekaar te kom in die wereld, en specifiek in ons land ook. Ek denk het gaan neerkom op iets kleins, soos een klein persoonlijke interactie. Ek het met Leon Wessels nou gesels, 2 dae terug, uitminister, en hy vertel toe net die story van toe hy kind was, en hoe hy net vrienden begin raak het met hulle tuinier, en hoe hy net een massive ommekeer was. Dus hy was so bang nog altyd, swart mense, en nou skielik is hy vrienden met een en verander alles. En is so klein, en dis wat ek sê, die wereld gaan verander word dier die ones and twos, nie dier, anders was ons 10 miljoen disciples op sy WhatsApp groep. Ons moet eindelijk net meer ontmoetingsreel, maar nie power ontmoetings nie, want die boer en die plaaswerker sien mekaar heel dag, maar daar is een power verhouding baie keer, of die politikus en die, wat ook al, jy weet, maar as ons hierdie ontmoetings waar ons level is, en mekaar sy stories kan hoor, en dit is eindelijk, ja, dit is baie nodig. Hoor die bouw nou oor jou eie story, vertel bykie vir my, ek het so paar vraag opgeluid, ek kan dink aan my phone, ek weet nie waar sy nou. Maar, waar, ek wil dit, jy is nogal suksesvol, ek dink aan klomp ouwens,
Hero jou, en dan vooral tieners, en weet hulle, dit is wat gebeur, is die fame wat kom met die ding. Maar ek het een keer toe lees ek Koos Kombuis uit sy boek Sex, Drugs en Boeremusiek, jare terug. En toe vertel hy hoe hy die ooms, hoeveel mense sy klein geld hy gesteel het. En, wat by shows? Nee, destijds is wat hy nou waar die mense geslaap het. Oe, ja, in hulle huis, en hoe hy die ooms sy dogters verlei het. En hy het so'n confession. En ek, nou flip, en hierdie ou sy honesty maak, was my vreselike appel op my eie lewe. Ek denk ek, hierdie ou is so honest, die mens voel, jy kan hom glo die mooi goed wat hy sê, want hy is eerlik oor die donker goed, jy weet. En toe denk ek, ons is nogal arm daarin, jy weet, om vir mense te vertel van ons donker kant, van ons worsteling kant. En eindelijk is dit is baie christening veronderstelling te wees, dat is boek klaagliedere, en dat is boek prediker wat nog donkerder is, en dat is klop dagstukkies, maar vanuit besalms is maar flip en donker, jy weet, is in die grot of onder in die put geskryf en so aan. So ek wil bietjie vir jou vraag oor jou eie, jou eie ding, raak jy per ty keer lonely, is daar, raak jy depressed, is daar deel van jou story wat nogal, is dit per ty keer ook nogal een lonely lewe hier? Ja, nee, definitief, ek denk, vir my gaan het al terug van dat ek 16 is, like toe ek nou 16 was en ons huis verloor en al, en goed, toe het al groot stuk depressie al ingeskop in my lewe, so ek wil nie nou begin hier te sê, ek het depressie nie, maar ek sal het soveel beskryf, like, ek het toe begin skryf oor dit, en dit het my net erger en erger geraak, en toe het ek op school al een sielkundige begin sien, want dit is nie normaal om te praat oor goed nie, en word nie reg geleer as 'n seun dat het okay is om oor goed te praat nie, ek denk goed het al baie verander intussen wat great is, maar ek, my hele lewe lang nog, en dit is ook my ek nou die story vertel het van die vreemdering van om in die beroep te wees, is dit is eintlik nie so vervulling soos ek denk mens denk dit is voordat jy in het instap nie, jy denk, jy gaan elke kant geprys word, en jy gaan shows en mense gaan jou like, en jy so Instagram foto's en video's, en goed, maar daai goed bring nie die, dit bring nie die vrede in jou hart nie, dit los nie jou existentiële krisisse op, en ek denk ook nie, dit is vir ons tellen met dit doen nie, so, daar is definitief, ek rijd definitief daar wat ek geparalyse is, letterlijk, dier, ek wil nie, ek weet nie of ek het depressie kan noem nie, ek noem het maar depressie vir die, wat is dit, vir die gesprek. Wel, jy sê, dat jy depressie nie, maar jy voel depressed. Ja, daar is daar wat ek letterlijk opstaan en gaan, wat is die nut van die lewe, is nou nog een jaar, wat ek net muziek maak, ek het so'n groot, ek het so'n groot liefde vir ons land, en wat met ons land gebeur het, dat dit is een huge ding in my hart, oor, dat het my soms so krippel om te gaan, ek weet nie wat ek kan bijdra om een beter land te heen, om gesonder landbesprekers te heen. So ek het definitief my fair share van donker dae wat ek mee moet worstel. Ek het laas jaar, toe ek door my egskeiding gegaan het, was letterlik, soos my pa is oorlede in my arms. Like, ek oordryf nie eens, ek denk aan een Hollywood movie waar jou pa vasthou, jy huil jou oë uit terwyl hy letterlik sy laaste asem in jou arms gee, en ek sê vir hom jammer oor alles wat in my lewe, alles wat ek aan hom gedoen het, en seer ek hom gemaakt het, en hy sterf letterlik in my arms, en dit was traumatisch, maar niks kon vir my ooit voorbereid vir hoe traumatische egskeiding is nie, en laas jaar was definitief een van die donkerste jare van my lewe, en ek het maar weer begin as heel kinder gesien, want wat met so iets gebeur is, jou hele mondering word gedemolish, jy gaan deur alles wat jy ooit al geglo het, gedink het, maar is dit dan waar, is dit, het was alles dan, was alles, ek praat nie eens van liefde nie, ek praat van alles wat jy nog geglo het, jou hele lewe lang, bevraagteken jy, en jy gaan dier hierdie massive aardbeving binnen jouself, so, laas jaar was het donker jaar, wat dit dan betref, wat ek weer begin iemand sien het, en, vraag, by antwoorde moes uitkom, oor goed, wat met my gebeur het, toe ek een kind was, en wat nou eeuwskielik, ek 36, wat nou eeuwskielik surf is, en my hele lewe kom opdonder het, en hoe maak jy sin van dit, na so iets, na al die verwoesting, na die seer wat jy in jou het, maar ook die seer wat jy aan ander bring, en dan het jy daar in die een kant, maar dan het jy in die ander kant, the show must go on, want my beroep is van so hard, dat ek moet shows doen, ek moet muziek maak, want ek moet die inkomst hê, die movies moet aangaan, die advertenties moet geskiet word, en ek denk, ja, so ek het definitief, ek kan baie leid met mense wat sê, hulle is depressed, of hulle het depressie, en hulle gaan hier seker goed, want dit is net, ook deel van wie ek is. Ek denk, dis die ene wat ek moes begin besef, dat ek het nie een goeie en een slechte kant nie. Ek het net een bouwerkant.
En wat Bauer maak is, klomp hierdie ander aspekte, daar is comedy betrokke, en daar is versoeningsgesprekke betrokke, en daar is muziek betrokke, en daar is movies betrokke, en daar ek is vriendelik soms, en ek is quirky, en ek love vreemdelinge, daar is klomp hierdie amazing plus goeie positieve eigenskappe. Maar in diezelfde bouwer is ook die ander, wat jaloers is, en wat hartseer is, en wat kwaad is, en wat soms net moedig is vir allemaal in die wereld, al het hulle niks aan hom gedoen nie, en dit is eindelijk ook wie ek is. Daar is nie twee bouwers nie, daar is nie een donker kant nie, daar is ook ek, en ek denk, my uitdaging het geword, is om vriende te maak met die deel van my ook, want ek is baie gemakkelijk met die funny bouwer, met die, bouwer is so snaaks, ek kruid liekies, kyk hoe goed is sy ads, kyk hoe dit en dat. Ek is baie gemakkelijk met die bouwer, want dit is die een wat mense sien. Maar ek is nog nie goeie vriende met die bouwer, met al die ander eigenskappe, want dit is ook hoe mens groot word. Mens mag nie kwaad word nie, of jy kan nie nou dit doen nie, of jy kan nie nou dat doen nie. So jy word in 'n mate geleer om die goed te onderdruk. Ja. En ek probeer dink hoe anders sou my lewe, of net die lewe van allemaal gewees het, as jy een ander gesonder vriendskap het met jou jaloesie, met jou woede, met jou angst, en jou, en al die emoties, wat ook deel is van jou, so ek is nie twee mense nie, ek is een mens met verskeidenheid van goed, maar ons het ongelukkig een gesonder verhouding met die positieve goed, en meer gesonder verhouding met die negatieve goed. Ja, en ek dink, jy ou sien herrie dag, jy moet nie worry as jy hartmachine op en af gaan nie, met die spike af en op, en jy moet worry as jy ding begin flatline, as jy lewe nie, weet, en met die, as jy met die dwellende ouwens werk, en sien ons altyd, jy can't numb selectively, want jy wil betek die pijn uitnam, maar as jy vermoe om pijn te beleef, begin numb, dan begin jy ook jou vermoe om lewendig te voel, ja. En om purpose te voel, ook al twee kante, dit werk ook die naam om weerskante te doen. Dis die ding van die human experience, is jy saan ongelukkig op vir alles, vir die goed en die sleg wat saam met het kom, want die ding is ek kan nou, want soos na my egskering nou, dan sal mense nou op is die gegaan, soos jy gaan nou jou beste muziek ooit skryf, maar dit is nou so glad die waar jou kop nou is, want jy gaan nou dier jou hele lewe dan net in mekaar in geval. So dis die ding waar het jy altijd op en af gaan, soos, sure, jy gaan sterker die uitstap, en jy gaan een ander mens wees, en al die cute quotes wat jy nou al raak lees oor jou eie angst en alle goed, maar in reality is het soos jou hele lewe vergaan in die mate, en ek denk, dis wat die goed met die trikkie maak, die juggle is, ons het nie altyd die tools nie. Jack Borman het denk ek vir gesê, like, eintlik wat ons allemaal net doen is, ons gee maar net ons beste met wat ons in ons hande het op die dag, en dit is my altyd net so, en ek probeer sag wees met myself, op sekere dae wat ek myself kruisig hoor, klomp goed in my lewe, en op die einde kom ek maar net neer op, jy het maar net jou beste gegeen wie jy is op die dag, en jy het niemand doen iets as pris nie, niemand loop rond en probeer ander mense as pris seer maak, en baie keer is al self-sabotage gedrag, mense sien dit as self-sabotage, maar baie keer is eindelijk net om jouself te beskerm, en ons allemaal het een story, en ek denk, dis een ding wat ek besef het van Lars, is like, is om sagter te wees met een myself, maar sagter te wees met ander mense, want wat jy sien, is nie noodwendig eindelijk wat aangaan op jou, want dit is altyd 100 ander goeikies, wat jy nie van context het nie, en net bietjie meer grace voor moet hê. Jy het, ek het al paar keer gehoor dat jy sê, jy is hierdie hippie, wat nou net wil jy allemaal met mekaar lief wees. Dit is waar. En ons allemaal ek sê hippie sonder die weed. It's beautiful, man. Maar word jy kwaad? Wat was jy al die kwaadste in jou leven? Tel ons bietjie die stories. Dis ek goed, hierdie gaan ons de kop uitlink, maar ek denk nie ek word, ek is hierdie ou wat in die traffic sal sit in my moerstrip, vir iemand wat voor my indruk, of ek denk, ek weet nie man, ek denk ek raak kwaad, want ek voel, ek het definitief nie een woede uitbarsting al gehad, dat ek voel soos, ek gaan nou goed rondgooi en uitfreak op mense, ek was definitief al in gesprekke wat hier dit geraak het, as in vriende, wat mense stem lig en so aan, maar ek, yes, ek weet nie, ek voel nou of ek nou een kop had. Dit is honest, en ek bedoel, dit is ook erg gewees as jy nou hier ding fabriseer. Ek denk, Dit is reg, en ek bedoel, mense hanteer dit ook net anders, nee. Ja, my pa was een baie langmoedige mens, en ek denk, dit is een ding waar ek baie dankbaar is, wat ek van hom gekry het, is, hy het een massive verdraagsaamheid in hom gehad, en, hy was baie stil ou, maar, hy het net nooit kwaad geraak, en laat goed om,
ontstel het nie. En ek dink dis daai ding van is, ek dink deur die jare het ek nou begin my angs manage, dat baie kere reageer jou lyf op goed wat in jou brein aangaan, maar nie, dit reageer nie op die reality van wat eintlik voor jou aangaan nie. Dit reageer op jou brein wat vir jou sê wat aangaan, maar wat jou brein sê wat aangaan en wat actually aangaan, is twee verskillende goed. So ek is dankbaar wat dit aan betref, want ek eintlik nie rarig kwaad raak. Of kan ek nie nou onthou wat ek laatst kwaad geraak het, man. Dis definitief nie. Nee, maar dit klink asof ek so amazing mens is. Glad nie. Soos die lewe is, onthou mens baie keer eers na die tyd van jou donker oomblik. Kwerie Jaku, in hindsight gebeur om ons altyd klomp goeders. So ek onthou, ek het actually vir jou a great story van van 'n moment waar ek ongelooflik kwaad was. So dis die podcast net verby, maar as jy wil kan ek dit vir jou voice note en as jy wil kan jy dit insit, dit gaan baie weird wees. Ek was baie kwaad toe huisgenoot ons troufoto's geprint het. Ek was ongelooflik woedend, soos in dis die eerste keer in my lewe wat ek 'n moerse fight gehad het met iemand waar ek die fight begin het en nie probeer verdedig het nie. So, freaking huisgenoot kry selfs op Bouwer Bosch kwaad gemaak. Terug na ons chat. Het jy routines in jou lewe? Het jy 'n bietjie Tom met die boek oor die ritmes geskryf en dit is nogal 'n ding die laaste tyd en ek dink is nodig. Ek het verskriklik min routine in my lewe en maar ek wonder oor jou of jy dalk nog minder het. Het jy soos okay, nou gaan ek elke oggend woensdagoggend daai tyd skryf ek liedjies of soveel dit 'n week of wat ook al, ek het glad die routine nie. Ek moet eerlikwaar sê, ek begin nou voel ek kort klein bietjie routine. Ek het so 6 jaar terug, toe vat ek 'n day job. Ek wou bietjie die freelance music lewe op hold sit en 'n day job vat vir 'n jaar om te voel hoe dit voel om job te hê. Toe begin ek TV skryf, toe ek 'n skrywer vir 'n TV show vir 'n jaar lank. Wat awesome was, maar die oomblik toe ek het vat, toe begin al hierdie bookings inkom wat ek nou nie kon doen nie, want ek het nou 'n day job en ek kan nie meer toer nie. So ek het dit gedoen vir 'n rukkie, maar ek nou waar ek in my lewe is, voel ek wil bietjie meer routine hê net oor ek voel ek kan meer goed aanpak in my lewe. Maar die oomblik as ek opstaan en sien ek ek het hierdie e-mail, dan begin ek hierdie e-mail doen, dan WhatsApp iemand my, onthou hierdie. Dan gaan ek aan met die WhatsApp, dan vergeet ek van die e-mail wat ek moet doen. Terwyl ek die WhatsApp doen, lees ek 'n berig raak en dan lees ek die berig verder op netwerk 24, dan vergeet ek van die WhatsApp en ek vergeet van die e-mail en dan intussen dan sal ek gaan PlayStation speel want ek hou van PlayStation speel ook as ek soms uitgestres. Dis hoe ek is. Okay. Wanneer ek eindelijk moet werk en ek het klomp goed, dan gaan ek in so, okay, ek gaan dit nou PlayStation speel, wat ek weet nie doen nie, wat horrible is. Maar ek wens eigenlijk vir bietjie meer routine. Net, ek voel ek in 'n beter output hê, ons meer goed wat ek wil doen, maar ek kom nie by dit uit, want ek probeer alles in my kop kan manage. Ja. Maar dis my plan vir 2020, okay, so bietjie meer routine te hê. Sterk dit daarmee, he. Ek wil nie die brek nie, maar ek is baie goed met vakansie. Ja, ek kan dit op allemaal weer dat op iemand brek. Is jy goed met vakansie? Ek gaan nou lekker op 'n 10 dag trip. Ek gaan op 'n verjaarsdag, ek verjaar 13 maart, so ek gaan nou vir 10 dae lang berge toe om te gaan skryf. Want ek hoor nou weer nuwe musiek vir myself. So ek gaan vir 10 dae lang my recording gear saamvat en ek het twee plekjies boek wat ek geblei en het skryf en record. So ek doen actually, ja, December was ek op 'n great road trip gewees en vakansie gehad. So op die oomblik, ja. Maar jy kan dit doen, dis veel lekker. Ja, ek kan nie te lang nie, though. Ek kan soos in, soms is dit my soos, oor December is dit anders, dan is dit soos allemaal shut down. Ek sal nou sien hoe gaan dit nou in die middel van Maart, wanneer allemaal eindelijk nog werk en redelik aan die gang is, hoe maak ek dit vir my gaan wees om nie noodwendig te werk. Maar ga jy nou stoksiel alleen? Ja. Amazing. So ek denk, is ook die eerste keer wat ek alleen weggaan. En like, 200 jaar. Ja, sure. So wat sien hoe dit gaan. Interessante fase in jou lewe ook hierdie. Ja. Nee, amazing. Jou vraag gekry? Nee. Maar ek het ook nog... Gaan deur. Ek is verkeerd en ek is op sondag so preek by Witrivier. Opperpreek ek vir jou. Hoorie, nou sê vir my, waar het jy, as jy nou so terugdink, het was my nogal een ding om nou die dag te dink, waar het ek die meeste, nie waar het ek die gelukkigste gevoel nie,
nee? Want rum is dat jou lekker voel of wat ook al. Maar wat ek die meeste alive gevoel? Want dit was baie keer een moeilike oomblik of een groot oomblik wat ou hevig gesweet het of iets reg gekry het of wat ook al. Waar het jy die meeste alive gevoel? Voel, wow, dit is, ja, dit was het. Dit is een amazing vraag. Oh, dit is so weird, ek daaraan nou dink. Ek het so weird, yes, ek het nie, ek het so weird verhouding met joy en happiness, en hierdie gaan nou baie emo oorkom, maar het slaat die emo nie, maar ek is in general like a happy mens, like ek, omdat ek like die klomp teleurstellings in my lewe was, het ek nou vir myself aangeleer om my expectations kind of to manage. Ek raak nie, om eerlijk te wees met jou, ek raak nie super excited oor die ding wat ek sal uitvries. Sure, as jy rugby wen en sulke moments, maar ek raak nie super excited oor die ding op wat ek op heavy high is en is super low in het enig. Ek trou dat redelijk nogals manage. So ek, as om nou eerlijk vir jou te sê, ek kan nou glad nie aan iets denk nie. Wat vir my sê, is eindelijk problematisch, dat ek nou kan denk aan een perfecte moment of een ding wat vir my so heavy by joy gegeet. ek kan nie niets denk nou nie. So, kom ek sê hierdie. Ek, want die antwoord was nou een horrible antwoord. Jy kan hom met liefde uitsneem, maar jy kan hom ook in huis. Okay. Maar, ek was nou vir 3 weke lang in die, ek weet nie of ek ek het laat wat. So ek is deel van hierdie Tropica reality shoot gewees, wat is so Survivor, wat ons vir 3 weke lang in die Caribbean was. Ja, ek het dus een vraag wat ek en dit was, dit was amazing. Dit was seker die lekkerste ding wat ek in my, ja, hier is my antwoord. Kom ek gee dit nou vir, hier is my antwoord. Dis, ek denk tot dusver was toch een van die lekkerste goed wat ek in my leven gedoen het, want in die Caribbean, in Curaçao is die eilandse naam, te gaan skiet het. En dit was ongelooflik. Ons was 40 Suid-Afrikaners in die middel van nergens. Dit was 2 10-uur vlugte en is letterlik in die middel van nergens op 'n eiland. En hier is ons 40 Suid-Afrikaners bezig om 'n reality TV show te skiet. Verskillende kulture, verskillende agtergronde. Ek is like een van die een min Afrikaners en wit Afrikaans ouens op die hele crew en alles. En dit was net ongelooflik om, en die ironie, die weer ding van hierdie eiland, Curaçao, dit was nog 10 jaar terug Hollandse kolonie. So, heavy baie mense kon Afrikaans, kon my klein bietjie verstaan, straatname, nog Afrikaans en so, wat ek sê maar Afrikaans, maar dit is seker maar Hollands. Maar, ek hier sê ek weg, 20 ure weg, en dit is soos klomp mense wat actually ek mee kan normaalweg praat van die land af. Maar dit was 'n ongelooflike ervaring om TV te maak in die middel van nergens. En dit was challenging, fysisk challenging, alles gaan oor fysische challenges. Maar ook emotionally challenging, want jy klomp verskillende kultuurgroepe. Ek is enigste Afrikaans en daar, en die oomblik is het oorgaan een vernak toe, of wat ook al, want jy uitgesluit en jy weet wat aangaan. So dit was challenging op alle aspekte, maar definitief een van die lekkerste goed ooit. En ek kon vir 3 weke lang op die eiland wees, net een ander kultuur beleef, een ander deel van die wereld. En die lekker ding van om so iets te ervaar is, jy kom een klein bietjie uit jou wereld uit, so jy besef net, daar is eindelijk baie ander goed ook al buiten jou paar probleme, ja, en jou issues, en jou landse issues. Daar is eindelijk ander mense met ook stories. So 'n bietjie soos 'n reset op, ja. Dit was ongelooflik. Nee, dit het my definitief, ek voel definitief dat ek al bietjie meer wil travel, maar ek wil eers ons eie land meer sien, maar dit was tot dusver onlangs nog my die van lekkerste ervaringe ooit. So wat jy nou voor? Wat is die goed wat jy nou beplan verder vir die jaar, of wat wil jy nou nog doen in jou lewe wat jy nou nog nie gedoen het? So, die ganse Suid-Afrika verander, dat net sy lief is vir my. Ken jy die ding van, jy laat die TED Talk gesien, don't share your goals, jy hoor van dit. Nee. Dis die ouste hele argument is, moenie jou doel wat te deel nie, want jy krijg soveel satisfaction door dit te deel, en mense wat gaan, oh wow, oh, dit gaan awesome wees, dat jy dit nooit doen nie. So hy sê, mense wat gaan, oh, gaan Everest klim, dan sê jy ons soos, oh yes, jy is so braaf, dan doen die mense dit nie, want jy het my so klaar gekry wat jy wou, is ek wat vir jou gaan, yes, jy is so amazing. Ja, dit is nogal die theorie, ja. So ek het toch als deelstel gegaan, hou op, sê wat jy wil doen, doen het net, en dan vertel jy vir mense hier het gedoen. Want wat ek is redig nou, ek het vir jou goed opnoem, van die hoeveel keer wat ek al gegaan het, ek gaan hier en hier doen, en dan sê ek soos, ek hier het nooit gedoen nie. Maar, daar is nou een bietjie meer, ek denk, dieper emotionele goals. Wat ek definitief opgelaan het vir hierdie jaar, is my net nog, is baie meer music, meer gesprekke, want hoe meer ek podcast luister en hoe meer ek motiveer hierdie type goed my, en hoe meer ek met mense praat, net one-on-one, hoe meer begin ek voel ons kom nader aan mekaar door dit. Daar is geen ander
manier, daar's geen ander plan op die tafel vir ons nader aan mekaar kom nie. En dit is maar deur gesprekke en ek wil baie meer gesprekke reël, publieke gesprekke vanuit my generasie en jonger wat mense kan bywoon oor moeilike topics. Want ek voel moeilike topics moet net meer oor gepraat word dat dit minder moeilik raak. Dat iets apart het 'n maklike topic raak om oor te praat sonder dat shame betrokke is en al die ander goed. Dit gaan altyd al wees, maar net dat ons gemakliker voel om meer oor te praat. So baie meer, ek wil meer sulke gesprekke tipe goeters reël, baie meer music en dan wil ek definitief bietjie meer ek het Giel 'n paar exciting podcast planne wat ons aan die gang kry, wat ons hele reeks wil doen met klomp interessante rolspelers. So ek weet nie, dis nou so vol antwoord. Ja, fantasties. Sê vir my ons praat ek oor politiees. Ja. Is Max by sê is dalk politiees. Nee, jy kan sê wat jy wil. Ek sê dit soos 'n Vrystaat. Dit is politiees, maar dit is ook politiees. Dit is 'n T-hemp, so dit kan politiees. Ek gaan nou my hemp ook aantrek. Ek gaan dink of ons 'n foto neem. So ek weet nie wanneer hierdie episode uitkom nie, maar politiees is my nuwe klere T-hemp company en dit gaan oor ons trou die hede met die verlede. So dit is ou old school foto's wat gaan oor interessante groot gebeure en mense in ons land se geskiedenis van alle rasse en kleure wat rolspelers was wat ek nie wil hê ons land moet vergeet nie. So dis 'n ou old school foto met 'n catchy relevante pop culture noem ek paar. Quote boon. So daar's 'n Steve Biko hemp wat sê dis hoe dit is met Steve. Want die twee Steves is my gunsteling twee Steves. En ek stem met altyd dit saam oor als nie, maar hulle is my gunsteling twee Steves. Hierdie wat ek nou aan het, is gaan oor Vrouedag in 1956, waar die vrouwe opgeruk het met die petities, en hierdie hemp sê, dames, sê my wat jou naam is, want dit is die grootste liedjie van laas jaar in Afrikaans, en met die petitie moet jou naam en van neerskryf, so dit is baie relevant, van 20.000 vrouwe het opgedaag, met meer as 100.000 name, by die Uniegebouw, so dit is waar dit gaan, was een Beiers nu die ene wat sê, the original Bey, was een Bram Fischer een sê, die hemp wat sê, as jy moet kom skaam wees, as jy kan braam wees, daar is Nelson Mandela en Betsy vervoerd, ene wat sê Betsy's in plaas van Besties, waar hulle tee drink in Oranje, ja, Nelson Mandela was in Oranje, en die ander sê, sit ek maak tee, dis ook hulle twee, dan is daar Beiers Nudee en Desmond Tutu ene, wat hulle hande vasthou, en dan sê dit, Tutu, laat ons bid, en die ander is Max de Pree, wat net sê, truth to the max, en ek kan nie nog wat daar die ander nie was nie, ek dink is net die. Wat koop jy aan sê? Was die ander wat sê, van Alan Boesak, wat sê die sterkste ja, sak ja. Is die Boesak. So, dit is op die website, www.polities.co.za. So, ek weet nie wanneer die... 2 E's op die einde. Ja, ja. Ek weet nie wanneer die episode uitkom nie, maar die website is technisch live al, ek moet nog die klag goed fine-tune, maar mense kan maar opgaan en maybe bestel. Maar ons gaan maar sien of ek moeilikheid kry, ek denk, ek gaan een beetje teenkant wees, maar dit is oké. Okay. Ek wil dit maar net doen, as die met anders doen. Het raar, dit kry meer as jy. Ja, dit is die selfde concept as liefde wen concept, dat om die geld te gebruik om net weg te gee vir projekte en so aan. Ek wil nie geld maak jy uit nie, dis nie my stories nie, dis hierdie mense stories. Ek wil hulle stories met vandag nog impak maak. So hierdie hemp met wat Biggie se lyrics is, want Biggie het laas jaar baie omstredenheid ontlok met die lyrics van sy liedjie, hierdie liedjie, en was baie, wat sy naam vervoerd, Melanie vervoerd, het 'n groot opiniestuk geskryf oor hierdie song van hom, oor die lyrics in die tyd van die Me Too movement, en toe gesels ek met Biggie daar oor, en toe besluit ons saam, like, dit sal net so great wees, want hierdie lirieke van hom pas net so baie by die hele, by die vrouwendag en die petities, en ons wil hierdie vrouwe eer, so wat ons doen met hierdie hemse sales, is gee die gelde weg aan 'n organisatie wat vir vrouwe recht beklei, en teen vrouwe violence, so die hele concept is dit, so as iemand van Oranje my wil aanvat, oor ek Betsy vervoer print, dan sal ek met hulle gesels en gaan, maar kom ons figure uit wat ons kan doen met die gelde, wat sal Betsy wil hê met die gelde met die en, wat, en ten minste herinner jy hulle dat Betsy saam met Mandela ja, dis een mes, in Oranje koffie gedrink het, so dit help, jy help eindelijk mense onthou. Ja, so dis die ding, ek wil net die mense op geeducate word, maar daar was een mes op my, met Betsy kon nie gesê het, sê ek wil gaan het nie, hoe kan ek jou sien, was het jou gesê? Ja, die interessante ding is ek en Roan, jy ken vir Roan. Ja, so Roan help my met hierdie. Ja, ja. Ek en Roan, hy het ons Beiers Nudee sy studio oor Beiers gedoen en ons drink wijn hier by plek. En hy het 'n Beiers Nudee t-shirt aan. En dan kom 'n ou na ons toe wat jare terug vir Beiers Nudee geken het en uit die kerk uit is en kwaad is en hy is nog steeds kwaad, jy kan dit hoor. Random ou, so wat baie. En hy begin met ons chat, jy weet. Maar hy was nou 'n pro Beiers Nudee en hy kan nie glo, hy sê, hy kan nie glo
as jong mense, die wêreld het so verander dat jong mense vandag by ons net die T-shirt dra. Ek dra my Steve Biko hemp in Melville nou die dag. En twee swart ouens kom na my toe. Like letterlik stap na my toe. Ek stap hier, hulle kom letterlik na my toe en soos van die een ou het 'n Elvis hemp aan en hy soos hierdie is ons so weird. Hier dra ek 'n Elvis Presley hemp en jy dra Steve Biko hemp. Toe sit hy vir daai vir 'n foto, die ander is hier aan lus. Toe vra hy ook vir foto. So dis die ding, ons lewe in 'n great tyd, man. Ons lewe in 'n conversation starter. Dis iets, maar dis daar wat ons nodig het. Dis daai ding, dis enige iets wat mense gaan kry om 'n bietjie te share en die ding is, ons kan met almal se storie relate. Ek kan relate met 'n stukkie van Betsy van Voort. Ek kan relate met 'n stukkie van Mandela, met 'n stukkie Steve Biko, met 'n stukkie Steve Hofmeyr. Ons almal kan met mekaar relate. Ons bly mense. Mense wat gaan ek lees nou daag 'n stuk wat sê, "Oh, ek kan nie relate met Steve Biko nie, ek's Afrikaner." Hoe kan jy met Jesus relate? Hy was dan Aramees. Hoe in die lewe kan jy met hom relate as jy in Afrika as jy redenasie is, jy kan nie met iemand relate van 'n ander kultuurgroep nie. wel. Baie goeie punt. Nee, selfs die ouens wat so issue het as ons Engels praat of as ons wat ook al, en sê ek, weet, Paulus was 'n Jood, maar hy het in Grieks geskryf. Ja. Omdat dit belangrik was om gehoor te word. Dit is seker die beste argument om te sê, kom ons praat maar die taal van die meeste mense, en ons skema so 'n bietjie van ons gemak op, en dis nie vir my wat 'n vrystater is maklik nie, weet, maar ek dink is belangrik om gehoor te word, is om jouself net, is bietjie selfies om net jouself te express ter wille van jouself. Ons het 'n interessante, kyk, een van die goed waarvoor ek die liefste is definitief my Afrikanerskap, like, alles wat ek doen, het kom uit van daai blauwdruk af. Maar, dit is een van die goed, my mission nou is, om my handen te vat met al die partijen, want ek denk, baie keer, as jy van binnen die Afrikaner geleedere praat oor die goed, dan voel mense baie shameful, en mense voel judgmental, hoekom hou jy nie van Afrikaners nie, maar dit gaan glad nie oor dit nie, dit gaan oor, ek wil net oor dit praat, so my doel is om hierdie type gesprekke te hê, sonder om mense te vervreem, om handen te vat met die Afrikaner, handen te vat met die Zulu, wat ek al, en te gaan, kom ons kry mekaar in die middel, en maar Bouwer, ek wil daai compliment gee, ek het nou op Facebook van die goed gesien, waar die ouwens jou my ginslik plek op interessante namen, of ander sociale media, of Twitter, of wat ook al. En wat vir my partykeer die grootste getuienis is nie wat jy sê nie, maar die gentleness waarmee jy die ou antwoord. Want ek dink een mens word so maklik wat jy haat. Jy weet, jy word ingetrek, en ek dink ons grootste challenge is om duisternis te veg sonder om donker self te word. Jy weet, sonder dat dit in ons uit self inkom. En daar was vir my nogal, dit is amper asof jy, asof dit jou thing is, om die ou met ongelooflike respek, sonder om enig iets op te gee in die gesprek, om nie ingetrek te word, om lelik en mislik te wees, en so aan. My aanslag is hierdie, ons, want hierdie goed gaan altyd oor die geskiedenis, niemand kruip my uit oor my music nie, hulle kruip my uit oor my sienings, oor apartheid en ons geskiedenis en ons land, maar allemaal sit met bagasie, swart mense en wit mense sit met bagasie van daai tyd. En dit sien jy dageliks, ons sit met baie shame, en ons weet nie hoe met daai shame te deal nie, ons weet nie hoe meer oor te praat nie, dit is hoekom ons so opgeruk raak, wanneer apartheid opkom, want, oh man, dit is nou voorbij, want ons weet nie hoe om te gaan met daai deel van ons nie. En hoe meer ons oor dit kan praat, hoe vriendeliker kan daai beast binnen ons raak, voel ek. Maar vir my, daai oom met my nou uitkrap op Facebook oor die verlede wat ek al, hy sit met sy eie story. Hy het groot geword waar regering vir hom klomp leens gevoer het, oor die swart gevaar en al die dinge. So sy eie mense het vir hom gejok. Hy moet met dit deal. Ons sit daarby met wit en swart politics. Daai oom moet deal met sy eie wit mense, sy regering het vir hom gelieg vir soveel jare. Hy moes grens toe gaan, en hy moes diensplig doen oor het klomp leens, verstaan nie? So hy kom met sy eie bagasie en seer na die tafel toe. En dis wat ek probeer raak sien, is nie, hierdie oom is nie kwaad vir my nie, hy is kwaad vir klomp ander goed. Hier is 'n great plek om het uit te kry. So ek is soms net dankbaar vir plekke soos Facebook, dat hy oom het kan uitkry, want as ons het nie gehad nie, het hy jou kom moer in die gezicht, in die mal. Maar, want niemand doen het nie, dis die ironie is. Mense is so kwaad en sal so mean raak, online, maar nog nooit van al die goed wat al vir my gesê is en hoeveel keer ek nou vermoor sou word of mense het sê hulle gaan dit en dat aan my kom doen, het nog nooit iemand ooit fysisk iets aan my kom doen nie. Daar had 'n dronk student een keer my iets genoem in Potch, maar dit is dit, hy was dronk en ek het gegaan, hy is dronk, jy weet nie of hy praat nie.
Maar nog nooit het iemand my kom slaan en aggro geraak aan my nie, want dit sien niemand is eintlik so kort. Maar dis eintlik dis nogal interessant. Mens kan amper iets 'n studie doen oor hoe hatemail verander het. Ja. Dis regtig so. Ek sê 15 jaar terug of 10 jaar terug dan het ek hierdie oproepe gekry die heelt en dan skree die oom en hy vloek my en hy sê ek is 'n kommunis en ek is 'n liptaard. Wow. En jy weet dit was hierdie baie selfoon oproepe. Vooral oproepe. Jy sien, die doen selfoon oproepe. En dan was dit en baie e-mails. So jy het hier die hele tyd die e-mails gekry wat die ou jou haat en jou kommunis noem of 'n liptaard of 100 ander name. En maar nou dis asof die oom en die tannie nou op onder aan beeld se kommentaar of netwerk 24 rapport of wat ook al kan hulle nou hulle hartjie uitpraat. En hulle gestry met mekaar, jy los die ding net. Hulle fight mekaar. Ja. En almal voel hulle het dit nou uitgekry en soos jy sê gelukkig gaan hulle nou nie die dit op die tuinman uithaal daar nie want hulle het nou op mekaar uitgehaal. En jy kry ek kry ook ek kan nie vir jou sê hoe lank laas het iemand my actually gebel en sleg gesê nie. So dit is interessant. Hy het my al gaan maybe eintlik meer oor jou self haat as wat jy die persoon haat. Ja, en dit was 'n stadium wat ek het amper so 'n bietjie opwinding begin. Ek was amper so 'n bietjie teleurgesteld deur dit op. So en weet jy wat was my nogal die uitdaging om te sê maar as ek nie wil wees wil word wat ek haat nie, dan moet ek dan jy kan net nie altyd doen nie, jy moet probeer onderskei wat moet jy ernstig opneem en wat nie, maar jy moet ten minste probeer om te engage soveel as wat jy kan en om te om 'n mate van introspeksie te hê. Ek weet ek het een keer 'n ding geskryf oor Malema en daai tyd toe hy die joernalis weggejaag het en Eugene de Blanche is daai week dood en ek het so 'n ding geskryf oor eintlik is Malema en Eugene de Blanche so dieselfde persoon, hulle is net oor verskillende sake. As jy enige een van hulle speeches gehoor het, daai tyd die kleur verander van die probleem dan baie dieselfde geklink en 'n lang storie daaroor. En ons moet jy weet ons moet die alternatief wees en die Jesus sê ons moet ons vyand lief hê of wat ook al. En toe skryf hy een vrou vir my sy sal hoor wat ek sê as ek so sy by 'n graf gestaan het van haar man wat vermoor is op 'n plaasmoord, jy weet. En toe het ek so deernis gekry vir hierdie vrou en ek het net gevoel weet wat en ek het nog met haar probeer regtig engage en wat probeer stap. En sê ek kan dink as dit jou ervaring was dat hierdie hele storie vir jou totaal anders lyk. So ek dink dit is ook nodig. Jy weet, mens moet partykeer maar die kritiek ons moet ook vat, nee. Ja. Mens moet nie grys sê, ons moet altyd aanhou praat, maar ons moet grys sê vir almal se storie aan albei kante en dis maar net waar ek nou is om te ons om hoor almal uit, gee almal 'n kans. As ek wil hê mense moet my hoor, moet ek ander mense ook 'n kans gee om gehoor te word. Ja. Dis maar waar ek nou is. Ek kan liefde wen. Ja, hopelik. Thanks, Bauer. Awesome, dankie, Jacob.